Ik zit hier met Anno. Anno, wat is jouw fan? Zwart. Anno Zwart, ja. my jine. Want jij hebt Raak weer gespeeld? Ja, dat was mijn provincie geweest. Ja. Uh, nou, jij hebt zeker uh, voor die blauwbellen gespeeld. Ik heb het niet uit voorrecht gekregen. Niet uit voorrecht gekregen? <laughs> Ik like dat om dat te zeggen. Ik wil niet zeggen dat je zo goed is, maar jij kon net in de uitkomen. ja. Maar oké, okay, we gaan een andere dag praten over jouw rugby, maar jij bent ook al in Frankrijk gaan draaien. Ja. Zeg al van mij, uh, hoe zijn mensen van een meisje in Frans, nou ik is lief voor jou? Je t'aime. Je t'aime. Hoe mm. heb ik het gedacht, dat is een onder onder jou blaaien. Kan zeker ook zijn, jawel. oké. Ken je nog Frans? Ja. Ja, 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 ja. Nou zeg van ons daar iets, jij vloekt net he. Ja. <laughs> um, je ik woon, ik speel in Frans en ik woon daar ongeveer 10 jaar. Donk uh, voilà. Salmerof jy bly, maar wat wat beteken dit? <laughs> ek sê ek het daar gebly vir so om binne by 10 jaar, ja. O, okay, wonderlik. Nou luister hierso. Alles klink lekker. Rugby speler. Mense cheer vir jou. Dinge gaan mooi. Jy weet ek het 'n vriend ou Jimmy Abbott wat 'n bokser was. Ja. Yes. Hy die aand, ek weet nie of dit werklik in die Suid-Afrikaanse kampioen, seker se Suid-Afrikaanse kampioen. Maar toe hy wen die aand teen Kalitloetse. Toe moet hy God voel as 50000 mense op Ellis Park of uh, 20000 ek weet nie hoeveel en hulle cheer vir hom hy moet God voel hy stap daar af bedruk die pres omdat almal hom bo ons laat laat ons omstandighede ede ons beïnvloed jy dis ook 'n mooi stelling moenie dat jou omstandighede jou beïnvloed jy beïnvloed jou omstandighede in Jesus Christus naam Ja, hier, glad gaan. Dit moet die hashtag rooi strous eendag op Facebookes. Uh, haar aanhaling vir my. Vertel gou vir my so bietjie. Van jou gety enus depressie, waar het dit amper geëindig mm. en waar het dit nou gekom? Ja, kyk, my beheptheid het eintlik maar gekom van pornografie en seksuele verhoudinge af. Um dit het heeltemal oorboord gegaan. Hulle net lang. weer sê, soek eers die wortel. Braders, soek die wortel. Nou net se wortel was boelie. Hier is dit weer pornografie en welis. OK. Ja. En eh uh, heeltemal oor boorde gegaan in Frankryk en soveel so soot, toe ek terugkom het, was dit vir my net daai selfhaat en selfskuld het met um, ek aan vasgeklip basis want dit het, het my daai manipulasie gegee vir my ouers en vir die mense naby my om my jammer te kry en na te verwending. En uh, ek het dit gemelk en um op die einde van die dag het dit regtig vir my Kan ek kan net sê ek suk so daai selfverwyting en selfkwaad en selfjammering so my ondergedruk dat um, dit is al wat ek op aan, waan vasgehou het en dit is eintlik van die soos ek nou agtergekom het hierso dit het van die duivel af gekom dit is wat hy my gefluister het want dit was die maklike uitweg geweest ja. soos hy gesê het soos die, net voor die oë gesê dis 'n keuse wat ek gemaak het verstaan wat ek bedoel dit is nie 'n siekte soos griep of wat ek wat niks aan kan doen nie so dit was die maklike een ek het daarin vasgehou en um, dit het my gedryf sodadelik maar hy se wou vergas het die 3 Junie dit het net deur die krag van Jesus dit het dit nie gewerk nie dit het 'n wonderwerk gewees dat dit nie gewerk het het jy met 'n voertuig gegaan om dit ja. te vergas voertuig. ek wil nou nie die hele detail hê nie maar wat het jy gemaak het jy eendank ja. toe gery ek het heeltemal in 'n kloof ingaan ry met my die voertuig nie geweet of ek het geweet as 'n trekker op maar het nooit daarna gekyk nie en hier 200 km van my af gaan my gaan my gaan my my baas wil ek amper sê en hy gaan kyk net vir 'n slag waar is my bakkie het dit nog nooit gedoen die, die negemaande ja en om um, te sien hy, my, hy staan die bakkie in 'n kloof heeltemal van die pad af weg en uit die boergewel en hulle het wel opgedag net baie hoe jy gevoel toe jy besluit nou gaan ek 'n pypvat en exhaustpypse in in my vensters sit ek gaan myself vergaan hoe jy gevoel hoe hoekom 'n mens by daai besluit jy staan die oggend op vandag maak ek einde of sny jou ja, half uit wat gebeur Vir my basies het ek net gesê so, ek uit ek wil nie meer weet sê dit is die donkerste gevoel jy sien nêrens hoopie het niemand om te bel jy wil niemand bel jy want jy het almal weggestoot dit is dit is 'n absolute hopelose gevoel wat ek ja en dis terwyl jy depressiepille gebruik het terwyl ek depressiepille gedrink gebruik het en natuurlik het ek dit nou gemeng met drank voor daarso. Het jy daai oggend jou depressiepille ja, gebruik? Absoluut. Ja absoluut. So jy moes eintlik dit nie doen nie as 'n depressiepil dan werk. Ja. ja. Ja, in dit net absoluut niks want soos ek sê, dit is als my kop geweest, dit het my weer toe gekom. Ehm ek dink die Here ontmoet dit hieso. Um, dit, dit was vir my absoluut um, 'n 180 grade omswaai daai daai donker kol, daai donker gat is weg. Wat ek kan gevoel het, ek het lig gesien, ek het lig gevoel, daai vrede gevoel in my, nie hoor nie nie stres en nie angsdag geroes nie. Dit was net dit totaal en alle uh, uh, gevoel wat ek nie geken het en wat ek nooit wat wat ek nooit wil verloor het. Jy sien, as mense net besef wat is dit om Jesus te ontmoet. Tradisioneel het sommige kerke ons geleer as jy Bybel lees, ken jy die Here. Mm. Die duiwel ken ook die Bybel. Uh ek het sonder skool gedoen. Ek het al my seeltjies gekry in die, uh, in die kerk. Maar tog het ek nog steeds mense gaan vermoor. Want ek wil aandag gee ek wil manipuleer soos jy sê en hoor wat sê hy hy't gemanipuleer en hy daarvan gehou moenie dat 'n depressie persoon sy sin kry nie moenie dat hy sy sin kry nie en dan die ander ding wat hy nou sê hy't sy pille die oggend gedrink so dan moet hy mos nou eintlik nie depressie gehad het as depressie pille help nie gaan lees ek koffie ure hier besig hou net met depressie pille se pamflette op die meeste wat ek gelees het ek kan sê 100% maar kom ons sê dan nou maar 99% want nou net is daar op pamflet wat dit nie op het nie. He. staan daar die volgende opsommenderwys. Mense wat hierdie pille gebruik kan tekens van selfmoord toon. Mense wat hierdie pille gebruik kan oorgaan na die daad van selfmoord. Mense wat ophou om hierdie pille te gebruik sal ook wil selfmoord pleeg. En nou kom hulle Hierdie selkundige wat nie ingeplak is by God nie. So, praat nie van alles selkundiges nie. Die sommige is wat nie 'n verhouding het met Jesus Christus nie. En hulle kom en hulle sê: "Hier's vir jou pil. Jy het selfoortneigings. Maar hier's vir jou 'n pil wat jou meer neigings gaan gee." Hulle sê dit hè, maar die pamflet sê dit. Ja. Hoe kan iemand met 'n normale verstand en ek maak hier, gaan ek nou miskien beledigend klink. Maar hier praat ek met mense. En ek sê weer sommiges wat dit doen. Wat waaragtig met die normale verstand wat grade wat site studeer op universiteit gee vir iemand wat wil selfmoord pleeg. Is so goed jy sê hier's die pistool. Gaan. Hoe kan jy dit doen? Leer mense, sielkundiges en psigiaters wat hierna kyk. Moenie net sê destruoie nie. Moenie jou geleerdheid volg voorgooi nie. Gaan lees 'n bietjie wat sê Salemo oor geleerdheid. En ek is nie teengeleerdheid nie. Ek sê weer en ek het dit seker nog nooit op 'n program gesit nie, maar ek kan seker ook 'n bietjie spog. Ek het 'n teologiese graad, maar my teologiese graad gaan nie eiuile uitdryf nie. My teologiese graad gaan niemand vrybid nie. Ek moet 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus hê voordat ek nog 'n teologiese graad gehad het. Nog met voor ek nog my teologiese diploma gehad het, het ek al duiwels uitgedryf in Jesus naam. Nou sou ek wil dit net vir ons deurbring. Sielkundiges en psigiaters. Geë God die eer. Moenie as die moslem inloop, praat jy saam oor Allah. As die Christen inloop, praat jy saam oor hom. As die Hindu inloop, praat jy saam met sy gode nie. Nee, jy moet God, die ware God wie se seun se naam Jesus Christus is, Yeshua se nommer 1 stel. Ek wil 'n verhaal vir jou vertel Anlu. Ek het nog eers 'n diploma gehadie, ookie Uh graagty ek wil dit in hierdie program sê want mense moet geteach word in hierdie program. En ek 'n sielkundige bel my. Hulle was in Kimberley op 'n stadium vir my taamlik vies. Ek weet hoekom raak hulle vies om met mense vrykom. He. Mense het vrygekom van depressie. En onder andere was daar twee sataniste meisies. Dit was nou twee geval uit mekaar uit. Eens naam was Shamain, aan die een se naam wil ek nou nie sê nie weens 'n uh, konflik situasie. Uh Dis hom my het gekom en hy sou kinders gebel my en sê net hierdie woord. Roes jy ou jy moet altyd slim. Wil jy nie môre kom insit nie? Dan sê jy nou vir my hoe doen mense dit? Nee, ek is nie so slim nie. Maar uh dis so lekker om oor Jesus te praat. Ek is toe daai. Ek sê vir ou okay wat diagnoseer hier? Sy sê akite depressie. Ek sê okay wonderlike naam. Ek sê duiwel, ek laat haar eers dit belê want jy kan nie vrykom as jy nie bely nie. Iemand kan nie vrykom voordat hy nie sê ek weet dis nie meer 'n siekte nie, dis 'n sonde. Want om te vrees is 'n sonde. Jy moet God vertrou. En as jy God nie vertrou nie en jy vrees en wil jou eie ding uitwerk, is jy besig om groot sonde te pleeg. En jy moet dit bely. Nou en sê bely dit. En ek sê duivel van akiete te prys hê want hulle gee hulle meself 'n mooi naam. Kom uit in Jesus en 'n stem praat uit hierdie vrou se maag uit. Hierdie se kinders sal nooit weer pule gee nie. Laaste wat ek weet, sy nie pule gegee nie. En die die, die demoon sê uit haar maag uit. Ek gebruik al 3 jaar hierdie pule. Ek sê in die naam van Jesus en ek word gelei as ja, 'n leengees ook betrokke. Okay, die duiwel is van die begin af die vader van die leens. Ek sê ek bind die leengees en sy druk haar hand in haar uh broek se sak en sy haal seks opkikkers uit. En sy sê: "Ek het gekom. As julle koffie gedrink het, wou ek dit in rooie se koffie gooi en die vroue se kinders ges koffie dat julle kan seks gehad in mekaar." Maar God sê wat sy nie rekening hou nie in Markus 16 sê hy: "Julle sal giftige goed drink en niks oorkom." Nie sogs like grootjies gedrink het en ek s'n net happy gewees dat niks hoor gekom het. Prys die Here. Sielkundiges ek sommiges dien die Here. Maar dan is daar 'n paar triekse wat jy nog doen wat jy moet wegkom. So slaapterapie, al daai tipe goed, medisyne, al daai goed moet jy baie wegkom. Maar hoor gou. Daar is sielkundige wat ek ontmoet het. Na elke afspraak roek hulle half dood. Hulle self so depress. Hulle self so gestres. Hulle self so op. Plaas dat hulle hulle antwoord in die woord van God soek. Vir party gaan hierdie program lekker wees, vir party nie. Maar weet jy wat? As jy gaan handsop en sê Jesus, wil nie my change nie, dan sal hy jou verander. Aanloop voor ek in jou afstand. Wat sê raad het jy vir die mense da? Jesus Christus. Dit is absoluut wie my heeltemal heeltemal vrygemaak het. Uh, is as om <laughs> Hoe kon ek sê dit is Ek wens ek het 'n kamera op jou gehad toe jy aangekom het te maandag. Ja, 'n Maand en 10 dae terug omtrent. Ek daaromse 'n kamera op jou gewees het om te wys hoe verander 'n mens. En dit is wat ek sorry, ek het jou nog gevra maar dit... ek wil weer sê. Hier is mense wat hier aankom. Party vat 2 jaar voor hulle vrykom en party vat dit onmiddellik waar, o, tot die ganse is vry van depressie. Maar oké, okay. dis my persoonlike ontmoeting met Jesus Christus wat ek wat ek gekry het hiesou. Dit is dit het alles alles afgebreek. Dit het my gevul met met rustigheid, dit vrede wat ek vir lank nie gevoel het. Anlu. Ek wil laaste regtig op hierdie program sê, bel my. My nommer is daar as jy wil vir Anlu uh uitnooi. Hier's 'n ou wat lekker by 'n funksie waar jy hulle bring en braai het, kom praat nie net oor depressie nie. Ek kan sê van haaral vertel hy wou selfmoord pleeg. Hy kan 'n bietjie oor die druk van die lewe praat. Hy het ander uh, goed wat hy oor kan praat, maar sy mynpunt is hy wil oor Jesus praat. Julle jong skoolleerdities, uh onderwyser, jy soek miskien 'n spreker om met die manne daar op 'n kamp te praat hier's Anlu. Bel my. Moenie vir my sê die ou wat jy daar by depressie uh video gehad het nie. Uh so na jare dan vergeet die ou die name en goed. Sê Anlu en Anlou sal sorg dat ek altyd sy nommer het en dan sal ek vir julle deur gee vir Anlou en uh hy kom praat by julle nooi hom gerus julle gaan nie spyt wees nie